Goeiedag en baie welkom by die opname erediens van die Groepgemeente Kerk Groblersdal vir Sondag die 21ste Mei 2023. Vandag vier ons nagmaal tydens ons erediens by die kerk en ons gaan met hierdie opname erediens ook daarop fokus. Kom ons vra nou die seën van die Here. Ons hulp is in u naam. Almagtige Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Ons bid dat u seën op ons sal rus en met ons sal wees, wanneer ons nou u ontmoet en besig sal wees met u woord. Ons vra dit om Jesus ontwil. Amen. Ons sing nou saam tot lof van die Here uit Psalm 118 vers 1 en 12 om ons bely nou saam ons dierbare geloof. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria wat geleë het onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel. Wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader. Waarvan daar hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges. Die vergifwing van sondes. Die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons luister nou met eerbied en ons sag na die wet van ons Here hoe so het God al hierdie woorde gespreek Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die plek van slawerny uitgelei het Jy mag naas my nie ander gode hê nie Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie Enige afbeeldings van wat in die hemelruim daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie en jy mag hulle nie dien nie want ek die Here jou God is 'n besittelike God wat die kinders laat boet vir die sondeskuld van hulle ouers selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp Maar troue liefde bewys aan duisende aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie. Nie jy en jou seun en jou dogter of jou slaaf en slavin, jou diere en die vreemdeling wat by jou is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is. Maar op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag Geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied sodat jy lank kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe of slavinne, sy beeste en donkies nie. Enige iets wat aan jou naaste behoort nie. Saamgevat het ons Here Jesus vir ons die liefde as die eis van die wet bymekaar gesit. Naamlik jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die belangrikste en die eerste gebod. En die tweede wat hieraangelyk staan is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Op hierdie twee gebooie berus die hele wet en die profete. Ons sing nou in antwoord op die Here se wet, die tweede en derde verse van Psalm 3 en Psalm 25. Kom laat ons nou saam bid. Here ons almagtige God en Vader. Hoe heerlik is u naam oor die ganse aarde. Vanuit elke faset van u mooi en volkomme skepping reis die stemme op om u te loof en te prys en te eer want u alleen wat alles gemaak het en dit steeds onderhou is die enigste ware lewende God hieraan wil ons as mense die kroon van u skepping so graag meedoen maar ons bely voor u Ons is sondaars. Nêrens in u skepping is daar sonde en onvolmaaktheid nie behalwe by ons. En daarom bely ons ons sondes voor u. Ons wat nietig en klein is, geneig tot alle boosheid onbekwaam tot enige goed ons kom tot u toe in pleit by u smeek by u wees ons tog genadig ons verdien nie al die genade wat u in soveel forme op soveel terreine elke dag vir ons gee nie. nie ons verdien die dood die ewige dood Daarom pleit ons by u sien ons tog aan in die kruisdood en opstanding van ons Here Jesus Christus wat ons ook vandag by ons fisiese eredienste in die nagmaal herdenk sien ons so aan in u liefde en genade dat ons verseker kan wees daarvan As ons ons sonde bely, u is getrou. U vergewe ons al ons oortredinge. U dink nooit eers meer aan ons kwaad, ons ongeregtigheid, ons onvermool, ons sonde nie. Ook daarom maak ons u naam groot. Want u gee vir ons wat ons nooit by onsself ooit sou kon verdien. Ons dankie vir ons geloof. Ons dank U dat U ons deur U gees lei elke dag van ons lewe. Ons dank U vir die sakrament van die heilige nagmaal. En ons dankie ook daarvoor dat selfs al kan ons nie weens omstandighede wat U oor ons gebring het so siekte of ouderdom meer fisies daarby wees nie. dat ons tog kan dit in herinnering roep en dat ons u kan grootmaak lof en prys omdat u vergifnis ook vir ons die verskil beteken tussen ewige dood ver van u tot in ewigheid en ewige lewe by u tot in alle ewigheid. Ons dink aan almal wat siek is, almal wat bekommerd is, eensaam, bedroef, almal wat die gevolge van hulle dade moet deurleef en elke dag daaraan herinner word in hulle gewete. Ons bid vir mense wat moeg is siels moeg dat ook hulle weer by u rus en vrede en veral ook geloofs-krag kan kry deur u genade. Ons bid ook vir almal wat in sonde vasgevang is en daar nie uit kan kom nie want niemand van ons kan self uit die slawerny van sonde ons bevry nie. Ons dankie vir u wet waarin u ons verseker daarvan dit is u wat ons uitlei lei uit die slawehuis omdat u in Christus vir ons weer vrede gee en die vergifnis van sondes. Seën die verkondiging van u woord wêreldwyd vandag. Elke een wat so u aangesig soek wat die begeerte het om besig te kan wees met u woord. Ons vra van u al hierdie dinge alleen om Jesus Christus ontwil. Amen. Broeders en susters, ons het verlede week stil gestaan by die gedeelte uit Johannes 8 waar ons Here Jesus vir ons baie duidelik uitwys dat daar 'n baie groot verskil is 'n onoorkomelike skeiding tussen ons Vader wat in die hemel is en diegene wat in leuens leef en so hulle Vader die duiwel volg. Ons kyk weer na 'n enkele gedeelte uit Johannes verse uit Johannes 8 en dan gaan ons ook uit die eerste, tweede en derde sentbriewe van Johannes na nou enkele verse kyk met die oog daarop dat ons vandag dink aan die nagmaal van ons Here Jesus Christus. uit Johannes 8 vers 31 toe het, die, toe het Jesus vir die Jode wat hom geglo het gesê as julle in my woord bly as julle waarlik my disippels En julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. En dan vers 44. Julle kom van julle vader die duiwel en julle wil die begeertes van julle vader uitvoer. Hy was van die begin af 'n mensemoordenaar en hy staan nie by die waarheid nie. Of letterlik vertaal kan dit ook wees hy staan nie op die waarheid nie omdat daar geen waarheid in hom is nie wanneer hy 'n leuen vertel, vertel hy dit uit sy eie omdat hy 'n leuenenaar en die vader daarvan is in hierdie gedeelte veral in vers 44 word vir ons gesê dat iemand wat die leuen liefhet en wat wil bly by die leuen die duiwel as vader het En dit is 'n stagnante, dit is 'n gevriesde lewe. Daar is geen lewe daarin nie. Daar's geen vooruitgang in so 'n lewe nie, want die duiwel loop nie op die pad van die leeu nie. Hy staan nie by die waarheid nie. Hy staan nie op die waarheid nie. Hy staan stil. Hy beweeg nie. Hy gaan nie vorentoe nie. Ons kyk ook verder na 1 Johannes 1 vers 5 tot 10 Dit is die boodskap wat ons van hom gehoor het en wat ons aan julle bekend maak. God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. As ons sê dat ons aan hom verbonde is en tog in die duisternis leef, lieg ons en leef ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig leef soos wat hy in die lig is, is ons aan mekaar verbonde en reinig die bloed van Jesus sy seun ons van elke sonde. As ons sê dat ons nie sonde het nie, mislei ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. As ons ons sonde bely, hy is getrou en regverdig en daarom sal hy ons ons sondes vergeef en ons van alle kwaad reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot leuner in sy woord nie in ons nie. En dan geliefdes in die Here, kan u gerus die hele boekie van 2 Johannes en van 3 Johannes lees. Ons um, gaan net fokus op dit wat in 2 Johannes vers 4 en 3 Johannes vers 3 staan. 2 Johannes vers 4 Ek was baie bly dat ek van jou kinders teëgekom het wat die pad van die waarheid loop in ooreenstemming met 'n gebod wat ons van die Vader ontvang het. Ook in die derde briefie van Johannes kom hierdie mooi greep na vore oor jou waarheid getuig hoe jy die pad van waarheid loop. Geliefdes in ons Here Jesus Christus Dit moet ons aan die hart gryp dat daar eintlik net twee soorte mense op die aarde is. Die een soort neem as Vader ons drie-enige God en dien hom en loop die lewenspad met hom. Het hom lief en wil niks weet van dit wat verkeerd is en dit wat so sondig is nie en elke keer wanneer ons besef dat ons ons Vader in die hemel bedroef dat ons ontrou teenoor hom is dat ons nie by die waarheid bly nie dan kan ons weer terugkom na hom om te smeek vir vergifnis en genade en dan aan die ander kant is daar die mense wat die duiwel as vader het wat vasgesteek het by die leeu wat hulle skaar by die vader van die leeu. Jy onthou dat ons ook verlede week gesê het dat die katekismus dit vir ons baie duidelik maak dat by die verklaring van die 9de gebod, die duiwel die bron is van alle leuns. Dat hy die Vader van die leuens dat hy van die begin af 'n leuenaar was, dat elke leuen direk van die duiwel self kom. Ons het verlede week daarby stil gestaan. Ja, broeders en susters, God staan teenoor die duiwel. En so staan die waarheid teenoor die leuen. Dit word dan ook vir ons baie duidelik gestel wanneer die apostel Johannes sy eerste sentbrief skryf. Al reeds in die eerste hoofstuk daarvan, dit wat ons saam gelees het van vers 5 tot 10, word ook die skeiding gebring en uitgelig tussen waarheid en leuën. En hier word die mensdom as ware nog verder ontmasker ond broeders en susters leuen is so oud soos die berge dit het al in die paradys begin ja die eerste sonde van alles wat in die wêreld na vore gekom het van alle sondes was die sonde van vals getuienis van leuen daarmee die duiwel na Adam en Eva gekom en in 'n baie slinkse vraag Hulle kon konfronteer. Is dit so dat God gesê het dat jy nie van die bome in die tuin mag eet nie, die vrugte van die bome in die tuin mag eet nie. Halwe waarheid, 'n volle leuen. En dan voel Eva daar geroepe om hom reg te help. Nee. Maar God het gesê net van die vrugte van die boom in die middel van die tuin. En as die leuen dan posvat En Adam en Eva word ontmasker as die eerste leuenaars van die wêreld. Dan, broeders en susters, kom die leeu wat op die leeu bou. Nee, dit is die vrou wat u my gegee het. Nee, dit is die slang wat dit vir my gesê het. Die mens wat in 'n leeu-agtige gees die sonde wat by hom aanwesig is ontken en die vinger vir iemand anders wys. Geliefde broeders en susters, het ons nie al genoeg daarvan ook in ons eie land wat ons beleef nie. Nee, niemand doen iets verkeerd nie, maar dit is as gevolg van dit en dit is as gevolg van dat wat dit of dat dan skeef geloop het. Niemand wil verantwoordelikheid vir hulle eie dade aanvaar nie. Ons is al so siek en sat daarvoor om dit van uit die media te hoor. Maar kom ons plaas maar ook onsself in die beskuldigte bank. Wie is aan daadig vir my sonde? wees aandadig vir jou sonde. Hoe graag sou ons nie ook die vinger wou wys na iemand anders nie. Die vinger wou wys na die duiwel self nie. Ja, ons weet hy is die vader van die leuën. Maar broeders en susters, in 1 Johannes 1 kom die waarskuwing baie duidelik na elkeen van ons as jy ontken dat jy 'n sondaar is dan is die waarheid nie in jou nie ons het verlede week al stil gestaan daarby broeders en susters dat ons by die waarheid moet bly en dan bynaame dan die waarheid met 'n hoofletter W Jesus wat homself genoem het dat hy die waarheid is om by die waarheid te bly is nie so maklik nie. Om by die waarheid te bly beteken dit dat my en jou doen en late selfs ons gedagtes aan die kaak gestel word. Ek en jy is ook leuenaars. Ons bly nie altyd by die waarheid nie. Maar nou moet ons mooi hieroor nadink. Waar staan ons? Sta ons by waarheid of staan ons by leuën? Staan ons by ons Vader in die hemel of staan ons by die vader van die leuën, die duiwel self? Want vandag dink ons aan die sakrament van die heilige nagmaal. Ons moet ons gemoed voorberei hiervoor. Ons moet ons lewens oop en blootstel voor hom vir wie niks onmoontlik is nie. Hom aan wie niks onbekend is nie, hom wat alles weet, wat selfs ook die gedagtes en die niere deursoek. Is ek en jy sondaars? Is sonde ons skuld? Is dit ons sonde watter sprake is? Of moet ons die vinger vir iets of iemand anders wys? en onsself so probeer veronskuldig. Nee sê die Here vir ons, as iemand sê dat hy nie sonde het nie, bedrieg hy homself, lieg hy vir homself. Is hy sy eie leuenaar en is die waarheid nie in hom nie. Het jy nagedink oor jouself? jou voor God gestel met die gedagte aan die viering van die heilige nagmaal selfs al kan jy weens omstandighede wat die Here oor jou gebring het dit nie bywoon nie in die gees speel die toneel voor ons elkeen af wat nie meer by 'n nagmaal kan kom nie ons het dit so baie keer in ons lewe voor ons oë gesien dat ons die kerk instap en die gedekte tafel voor in die liturgiese ruimte. Het ons gehoor toe die Here ons self uitgenooi het: Kom, almal wat vermoeid en belas is. Het ons kon opstaan, aan die tafel kon aansit, kon eet van die brood, naamlik die liggaam van ons Here Jesus Christus en kon drink uit die beker en kon dink aan die bloed van ons Here Jesus Christus. Dit is wat ter sprake is vandag. Giet jy jou sonde bely? Alles daarvan voor die Here gebring met bittere berou oor die feit dat sonde ons mismaak wat sonde ons verwronge laat. Ons lê op die pad van die dood. Ons lê op 'n pad waarop ons die duiwel as ons Vader wil aanbid. As jy jou sonde bely, wanneer ons ons sonde bely, dan kom dit so duidelik na vore in 1 Johannes 1:5 tot 10 dat die Here ons elke sonde vergewe en ons van alle ongeregtigheid reinig. Dit is om die pad van die waarheid te loop. Dis om die pad te loop saam met Jesus Christus wat as ware ons oudste broer is. Dis om die pad te loop waar ons in waarheid buig voor ons hemelse Vader en bely dat hy ons Vader is en niemand anders nie. Elkeen wat hulle sonde bely, oop, eerlik, volledig met diepe berou, ontvanger die sakrament van die nagmaal, die belofte van die Here dat daar volkomme vergifnis is vir al ons sondes. Dat die Here oor ons sondes nie eens meer dink nie dat hy vir ons vergifnis gee ver bo die maat wat ons ooit sou kon verdien dat hy in en deur die bloed van sy geliefde seun ons so volkomene reinig en skoon was dat ons kan uitsien om eenmal vlekkeloos en onberisplik voor hom te verskyn wanneer die bruilofsmaal van die lam op laas ook 'n werklikheid sal word Maar die teendeel hiervan is verskriklik broeders en susters om te ontken dat jy sonde het of om nie al jou sonde voor die Here te erken en te bely nie. Beteken dat jy stagneer en vashak by die vader van die leuën, by wie daar geen genade is nie, geen ewigheid nie behalwe die dood. en wanneer ons dan die vreugde besef dat ons volkomme vergifnis by die Here vind wat maak ek en jy dan verder met hierdie waarheid Die apostel Johannes skryf ook 'n tweede en ook 'n derde sentbrief In en albei die briewe wat u gerus volledig by die huis kan lees kom dit baie duidelik na vore dat die skeiding tussen waarheid en leuën altyd daar sal wees. Die leuën kom tot volle openbaring by die duiwel self wat ontken dat Jesus Christus die Here is. Johannes wys dit ook uit as die merk van die anti-kris. Elkeen wat ontken dat Jesus Christus die Here is, En elkeen wat by daardie leuen vassteek en die duiwel as vader dan aanbid, sal die koninkryk van God nie sien nie. Iemand wat so valse leer aan jou bring, skryf Johannes daar, moet jy nie eers in jou huis ontvang nie. Maar hy onderstreep dat die kinders van God die pad van die waarheid loop. Dit broeders en susters is 'n pad van vordering, 'n pad van progressie. 'n Pad waarin ons vorder om vanuit hierdie lewe uiteindelik ons voete te sit in die nuwe Jerusalem. Om die pad van die waarheid te loop beteken dat daar 'n getuienis krag ook van jou uitgaan tydens jou lewe hier op die aarde dat jy rond uitgetuig teenoor elkeen wat jou lewenspad kruis. Jesus Christus is die Here. Dat jy die pad so loop dat ander mense jou getuienis raak sien. Dat jy by die waarheid altyd wil bly. En as jy jou misgaan, dan juis by die waarheid Jesus Christus weer vergifnis en genade en vrede vind wat soos die apostel Johannes in Johannes 8 skryf ons vry maak kom ons loop die pad van die waarheid ons loop al agter die waarheid ons Here Jesus Christus aan kom ons getuig van die waarheid ons hele lewe lank ons leef dit uit selfs al is dit tot ons eie skade. Broeders en susters, kom ons skaar ons by die waarheid tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons bid nou saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dank U dat ons vandag deur U genade werk in die gees die gedekte tafel voor ons oë kon sien ons dank u dat ons in die gees weer deel kon kry aan die tafel van u seun aan die brood wat ons kon eet gedagtig aan die liggaam van u seun wat terwille van ons gebreek is aan die kruis op Golgota. Gedagtenis kon gee aan elke keer wat ons uit u beker kon drink en kon dink aan die bloed van u seun wat vir ons uitgestort is tot volkomme verzoening van al ons sondes. Ons dank u dat U sien wat die waarheid is. Vir ons verseker dat daar volkomne vergifnis vir ons is. Ons dank U dat U ons vashou selfs wanneer ons gesondig het. Dat U ons weer die arms om ons sit om ons by U te ontvang elke keer wanneer ons sê Ek wil opstaan uit my sonde, my skuld, my leuen en na my Vader gaan. Ons dank U dat U genade groot is. Ons bid dat U met ons sal wees dat U ons voortdurend sal laat moedhou en sal laat volhard tot die einde toe. Ons sien so uit na die roeulofsmal van die lam. Daarna uit om eenmaal aan die tafel van die ewigheid te gaan sit waar u seun sigbaar die gasheer is. Ons sien uit om saam met mekaar daardie dag te beleef wanneer ons die volheid ervaar van 'n vaderhuis waar ons Ue versadig sal wees met die beeld van u in u godheid as Vader, Seun en Heilige Gees waar u alles sal wees en in almal. Lei ons op die pad van waarheid om daarop te loop onvervalst, onbeskaamd om Jesus Christus ontwil. Amen. Kom ons sing nou die tweede vers van Psalm 36 sal seën. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees altyd met ons almal wees en bly. Amen. Broeders en susters, ons dink steeds aan tannie Joey van Rensburg. Ons dra haar aan die Here op. Ons dink ook so in ons gebed aan kleintjie O'Connell wat in die komende week weer toetse ondergaan in Pretoria, baie sterkte ook vir haar. En dan is ons die Here baie dankbaar broeders en susters dat Kornie en Marna Lourens wat Vrydag naamerig in 'n motorongeluk was beide ongedeerd daaruit gekom het. Daaroor is ons die Here baie baie dankbaar. Ons dink aan enkele van ons lidmate wat in hierdie week verjaar. Vandag verjaar Sonel Frade. En dan Woensdag die 24ste verjaar Rachel van Wyk en ook Elise Elsie uh, Griesel. En dan verjaar ook die jonge Lou van Botes Vrydag die 26ste. Baie dankie broeders en susters.